Hallo julle, wat een lekkerte om vandaag weer samen te kijken. Het is nou 1:30 later, maar ik denk, nou kan een mens jou middag eten, eet net voor die tijd, maar gaan nou nie gedagtes daar oor mors nie. Dis heerlijk om samen met julle te kan kijken vandaag. En welkom op hierdie nieuwe forum. Ek en Tersa het hierdie ding geoefen en getoets gestrand, en ons het besef, maar vir die ander, aan die ander kant gaan hierdie YouTube eindelijk baie makkeliker werk. Ek wil net sê, daar is misschien een buffering, dus ek weet nie wat dit beteken, maar het maak hom eintlik bietjie stadiger en so aan, maar alles kom deur. Ons het nou een paar mense wat nou vir ons terugvoer gee rondom hoe dit werk, en hulle sê nee, dit kom perfek deur. So, welkom by hierdie Mental Toughness Forum vir die volgende 2 weke. Ek wil net 'n ooreenkoms maak aan die begin, en een paar van hierdie ooreenkomste gaan ons elke dag maak, want dit is letterlik herhaling, en hoe meer jy dit hoor, hoe meer gaan dit veel sin maak, later gaan dit nie veel vreemd wees nie. As jy dit nie eenmaal hoor, dan bly dit vreemd. As jy dalk voel dat jou rekenaar bietjie stadig is of wat ek al, of hy hak vas, druk weer play, jy daar is 'n play knopje in die middel, of refresh hom net, daar is ek bietjie, refresh hom, dan gaat hy weer start. So, nou is ons daar met die vinger uitdagingkies alles uitgemaak. Eerste ooreenkomst wat ek wil maak is, hierdie Mental Toughness Forum, ek gaan gesels oor wat ek glo, want ek kan niks oor niks anders gesels as wie ek is en wat ek glo nie. As dit wat ek glo, verskil van dit wat jy glo, moet asseblief nie dink, ek sê jy is verkeerd nie. Jy is reg. En ek gaan dit nou sommer nou aan die begin sê. Ek het, ja, miskien moet ek later gesels, maar ek glo daar's 'n God, ek weet daar's 'n God. Vir my is God baie reëel. As God nie vir jou reëel is nie, as jy nie glo daar's 'n God nie, dan wil ek vir jou sê, jy's reg. Daar is nie 'n God vir jou nie. Want wat jy glo in jou lewe, dit is jou waarheid. Jy sal dit waar bewys. Niemand kan vir jou sê daar's 'n God, maar jy glo nie aan hom nie. God se woord vol, die Bybel, wat die Bybel lees. In die Bybel staan daar, God kan net in jou lewe wees as jy glo in hom. So, ek glo in hom, ek het so 'n paar teleurstellings gehad, ek het my twyfel gehad, en ek gaan vandag daaroor gesels, dat julle allemaal verstaan, ek is nie hoogheilig nie, en ek is nie hier om 'n godsdienstpraatjie te gee nie. Hierdie gaan oor mental toughness. Ek gaan nie my voorspellings gee oor die coronavirus nie, ek gaan nie daaroor gesels nie, hier's gesinne, hier's families, hier's kinders, en is lekker om die kinders allemaal te kan sien, alhoewel ek kan nou nie al die kinders sien nie, want daar is net te veel gesiggies. Ek wil die ooreenkoms maak, en die mense weet het, die wat die vorige 2 weke bygewoon het, hierdie is een oefening waar jy sit en luister vir 30 minute, maar daarna moet jy dadelijk in die arena klim. Jy kan nie 'n toeskouer bly en net sê, ek luister wat om Jannie sê, of ek luister wat Jannie sê nie. Ons word groot gemaak om toeskouers te wees. En ek sê het vir hulle reguit, van kleins af word ons groot gemaak om te dink soos 'n toeskouer, nie soos 'n deelnemer. Wanneer jy wel 'n deelnemer is, is jy so frek bang, want jy dink al die ander mense is ook toeskouers, en die meeste is toeskouers, so hulle kyk vir jou. Nou word ons bang, omdat ons dink, wat dink die mense wat vir ons kyk? Terwyl die werklike ding, die uitdaging van die lewe, is om te dink, almal is in die arena saam met jou, wat is jou teken, waar gaat ek? Jy moet nie geen toeskouers in jou lewe eers hê nie. Jy moet weet, ek is besig om te lewe, waarna kyk ek, wat is my teken? Toeskouers kan geen effek hê op die besluite wat ons neem in ons lewe. Dit beteken ander mense se opinies. Maar ongelukkig van kleins af, is die meeste van ons groot gemaak om 'n toeskouer te wees. Dit beteken ons dink die hele tyd aan ander mense. En wanneer jy iets doen in die arena, dan is jy so frek bang, want jy dink, almal kyk vir jou. Nou, hierdie is nie so oefening nie. En hierdie oefening wil ek hê, jy moet besluit, ek gaan luister, as jy 'n kind is, wat oom Jannie sê, vir die groot mense wat Jannie sê. En jy moet 'n boekie en 'n pen hê. Maak nie saak hoe oud jy is nie. Wanneer ek iets sê, wat vir jou iets beteken, wat vir jou sin maak, dan wil ek hê, jy moet onmiddellik dit skryf. En ek het dit vanoggend weer eens gedoen, dit is vir my so lekker, as ek in die oggend my Bybel lees, dan kom daar 1 versie spring uit na my. So ek lees, poep, daar spring hy. En daai versie wat onmiddellik uitspring na my, skryf ek in my dagboek neerbo. Maar wanneer ek die versie oorskryf in my dagboek,
dan vervang ek, dan sit ek my naam daarin. So oral waar daar staan, jy, as die Here praat van jy, dan sê ek, Jannie, wanneer ek dit doen. Nou vir oggend weer eens, was dit vir my 'n fenomenale ervaring om God se woord myne te maak. Beteken, ek is verantwoordelik. Nie jy of jou of 'n mens nie. Ons kan, ja, julle kan my aanvat daar ook, godsdienst sê, jy mag nie die woord van die Here verander nie, ek maak die woord van die Here vir my. So wanneer ek hom lees, is dit myne, in my naam staan daar aangeskryf. Dis hoekom God hom vir my gegee. Daar's baie Bybels, jy kan jou naam in joune skryf. Dis die eerste reël, is maak 'n aantekening, want na hierdie sessie, na hierdie gesprek, wil ek vir julle sê, dis wanneer die grootste oomblik kom, is waar jy vir ander mense moet vertel, die ander mense in jou familie, moet vertel, wat het jy gehoor vandag? Nou dit beteken, jy word persoonlik verantwoordelik gehou vir dit wat jy nou gehoor het. So jy kan nie sê, ek het gehoor, 'n mens moet nie. Jy moet gaan sê, luister julle, hier's vandag, Jannie Pitter gaan van nou af in die arena klim, maak nie saak hoeveel toeskouers daar is nie, hy gaan nie weet van hulle nie, want hy gaan sy oog hou op die bal. Nou luister jou hele familie, en hulle luister hoe jy dit sê, en skielik binne in jou verander iets, van nou allemaal jou verantwoordelik vir wat jy pas gesê het. So maklik om die derde persoon te wees, hy toeskouer. Is heel anders om in die arena te wees. So na die gesprek, sit familie saam en doen hierdie ding. Nou, ek wil vir julle sê, ek het laas week een pos gekry van een familie. En julle sit nou en luister. En julle weet ek praat oor julle. Waar die pa in die middag, hy is nie nou by julle nie. Want hy kom in die middag terug van die werk af. Waar hulle nie kan wag dat die dogtertjies vir die pa moet vertel wat hulle besluit het, hoe hulle geluister het toe om Jannie vandag gepraat het. En die maat vir ons die e-pos geskryf en vreeslik dankie daarvoor. Sy sê, dis die thrill van hulle dag, hulle kan nie wag nie en die pa kan nie wag om te hoor, wat het sy kinders gehoor nie? Want skielik word daar 'n energie in die huis vrygestel, want elkeen het persoonlike verantwoordelikheid. Dis nie die kinders wat die hele tyd vir die ouer vertel word wat om te doen nie. Die kinders sê wat ons gaan doen. So geluk daarmee en dit is my wens dat elkeen van julle dit sal doen. Dat dit 'n routine in julle huis sal word na hierdie 30 minute. Dan praat elkeen en sê, ek gaan, ek hou, ek, Jannie gaan, ensovoorts. En allemaal sê, ons stem saam. Ons gaan later praat oor die krag van synergie. Ek wens ek kan vandag nie daarvoor. Ek wil vinnig terugvoer gee. Verlede week het ookie vir my 'n boodskap gestuur op WhatsApp. En ek gaan sy toestemming nog vra. Want hy het vir my geskryf om Jannie, nadat ons gepraat het oor vrees laas week, het ek geweet ek moet weer daai vuur konfronteer. Ek moet daai vrees konfronteer. Ek moet in hom ingaan. En ek het my pa gevra om saam met my te wees. Hy's daai brandweerman wat my daai kombers moet van hoe hy sy vrees aangedurf het. En dit was so amazing. Ek het hoendervleis soos ek hier sit. Maar dankie vir daai mannetjie. Ek gaan vra of ek sy naam kan noem en ek gaan hom vra of ek sy video miskien kan share op die video hier. Ek sal nog leer hoe. Maar dit was awesome. Vir vandag. Dit gaan oor mindset. Mental Toughness Forum gaan oor hoe dink jy. Want soos wat jy dink, so is jy. Onthou, soos jy dink, so is jy. Ek en jy dink verskillend. Tog dink baie van ons dieselfde. Nou mag jy hulle vra na my, Jannie, jy dink dan nou so, jy bied nou hierdie mental toughness voorraam en jy het geswat en so aan. En jy klink nou so slim as jy praat. Ek hoop so. Maar ek wil vir julle vertel hoe ek gedink. Want as julle verstaan hoe ek gedink het, dan gaan julle sê, maar eintlik het ek baie gedink soos Jannie gedink het. Want daar is baie van julle wat my nie ken. Nou dink julle, maar ek dink nou vandag soos ek dink en ek moet dit iewers, het dit sommer net ingekom. Nee, dit het met tyd gekom. Ek wil julle vertel hoe ek groot geword, want soos dat jy groot word, dink jy. Daar's 'n paar van julle wat my ken. Anders, julle ken my. Julle sit daar en ek het die grootste waardering, want jy weet wat se effek julle op ons lewe en waar hierdie gesprek vandaan gekom het. Maar daar's 'n klomp mense vandag by. Daar's mense van Australië wat ingekom het, mense van New Zealand, mense van Engeland. Afrikaners vir daar sit. En julle ken my nie.
Nou, ek gaan vir julle vertel wat ek gedink, want soos jy dink is jy. En miskien gaan jy jouself raak lees. Ek groot geword in 'n wonderlike huis. Ek is die derde van 4 kinders. Nou, ek wil eerst sê, ek is nie die eerstgebore kind nie. 'N eerstgebore kind is gewoonlik die perfekte kind, wat niks verkeerd doen. Ek is nie die kind nie. Die eerstgebore kind is gewoonlik pyn in sy eie Ali. Amper sê ek gehad. Ali. Want hy wil die hele tyd allemaal reghou. Want toe hy groot geword het, hy nie 'n boetie of 'n sissie gehad, wat hom kon kwaad maak nie. Hy moes maar net sy pa en sy ma please. Nou, eerstgebore gewoonlik perfek, jy vat nie groot kansen, en die ander is eintlik so 'n bietjie bang vir jou, want hulle is bang, hulle maak foute saam met jou. En jy is ook ongelukkig baie krities op jouself. Nou, dis nie ek nie. Ek is derde gebore. So ek het nie omgegee nie, ek was okay met myself, om derde of vierde plek te kry, het nie my identiteit bepaal nie. Dit was okay vir my. So ek was maar 'n derde, vierde plek kind, toe ek klein was, maar ek was okay daarmee. As jy eerstgebore kind is en jy kom derde, dan beteken dit vir jou jy is 'n mislukking. En jou selfbeeld kry 'n knak en dit het geweldige effekte op jou lewe verder vorentoe. So ek sê dit dat julle dit verstaan, dat as 'n mens dit besef, dan kan jy dit verander. Nou, ek het die wonderlikste pa en die wonderlikste ma en ek het hulle nog vandag, hulle leef nog al twee. En my pa was professor op die universiteit, hy was my hero, hy was 'n incredible sportman. Almal het my pa gelief, almal het hom geken. Hy was awesome. My ma is net so awesome. Sy het ons alles gegee wat 'n ma kan gee. Sy het my geleer klavier speel ook, vioolklasse laat kry en ek was kwaad vir haar daai tyd. Vandag is ek so spyt ek het daarmee opgehou, want ek wens ek kan nou net voor die klavier gaan sit en net speel. Daai tyd het ek gedink is sissies wat klavier speel en is maar vandag is ek so dankbaar my maat vir my daai goed gegee. Ek was kwaad vir daai tyd. Net so toe ek so 11 jaar oud was, toe kom my ma na my toe sê sy vir my sê my pa gaan skei. Nou ek wil vir julle sê ons het baie Christelik groot geword. So kerk was deel van my lewe en ek geregtig met julle praat, kerk was nooit vir my lekker nie. Kerk was pretty boring. Die dominee was altyd kwaad. Al die mense in die kerk was ook bietjie kwaad. Niemand het gelag nie, almal het so stil gesit en die dominee het so stadig gebid en so stadig gepraat. Dit was my verskriklik moeilik om wakker te bly. En ek het altyd as ek aan die slaap val, dat ek so geskrik en aan daai hele bank en kyk almal vir jou. En dan weet jy hoe, ek moet nou wakker sit jy daar. Maar kerk was nie vir my 'n lekker plek. Nou ek gaan vir julle sê God was nie vir my 'n maklike God nie, dit is 'n moeilike God. Ek was bang vir hom. Want ek was bang ek sonde gedoen. Ek weet ek het sonde gedoen, maar ek het nie geweet wat nie. Want ek was maar net 'n stoute seentjie. Maar ek het nou van kleins af geleer, ons is sondig, ons is sondig, ons is sondig. So iewers is ek skuldig. Alhoewel ek was maar net stout. So ek het groot geword met skuldgevoelens, alhoewel ek nie geweet hoekom nie. Nou hoekom ek dit vertel is, baie van ons word so groot gemaak. Ons word groot gemaak om bang te wees om sonde te doen. Ons word groot gemaak om bang te wees om foute te maak. Want dan dink ons, ons gaan vir God teleurstel. Nou, ek was so. Ek was bang, ek stel vir God teleur. So ek was hierdie soet seentjie in my kop, maar stout. Ek was stout soet. Ek het nie gerook nie, ek het nie gevloek nie, ek het nie daai goed gedoen nie. So daar was slegte goeie, slegte sondes en ons was stout sondes soos perske steel of druiwe steel was vir my alright. Dit was net daai hare wat so agtergestaan het op jou kop wat hoop net hierdie oom kom uit en hy jaag my. Maar nou ja, dit is kinderjare. Toe ek so 11 jaar oud is, toe kom my ma na my, sy sê vir my sê my pa skei. En dit het die mat onder my voete uitgeruk want my pa was die ouderling in die kerk, ons was hierdie kerkmense en voordat jy enigsins 'n oordeel wil vel. Ek het 'n amazing pa en 'n amazing ma. Ek is vir hulle verskriklik lief, maar die strikke van Satan is nie net vir spesifieke mense nie, hulle is vir almal. En wanneer iemand in daai strik trap, ek het in baie groot strikke getrap. My pa het in 'n strik getrap. My ma het in 'n strik getrap. Nou ek is nie vandag hier om hulle te expose, om hulle strikke vir julle uit te wys nie, want in ons kop gaan ons hulle self gaan ons hulle oordeel. Maar my pa het uit ons lewe uitgestap. Ek gaan vandag myself
ontbloot, want ek is okay. Julle kan my maar oordeel as julle wil, dit maak nie saak nie, ek is vry, ek is gered, en dit wat ek fout gemaak het, tel nie meer teen my. So ek gaan myself ontbloot, so dat julle my hart kan ken. Ek was kwaad vir my pa, ek was verskriklik kwaad vir my ma, my huis het 'n gevegsveld geword. Ek het geen respek vir my ouers gehad nie, want in my opinie het ek gevra dat my pa moet terugkom. Nou, ek gaan nou reguit vir julle sê, wat was gebed vir my? Ek het daar in die veld gestaan voor ons huis, dan chunk ek, want ek en my maat nou geklei laat die biesie spewe, ek het my vuist teen die deurstukkend geslaan, ek het die deure geslat dat die hele huis so tril, ek was morsig met my woorde, ek het my ma sleg gesê, nou staan ek daar, nou kry ek myself verskriklik jammer. Nou bid ek, maar soos ek nou stil geblei het, so het ek gebid. In my kop het ek hierdie geveg gehad met God. En ek wil nou vandag vir jou sê, as jy bid en jy bid in jou kop, dan wil ek eindelijk reguit vir jou sê, jy dink nie, jy bid nie, jy dink. Een gebed is iets anders, want een gebed verander jou. God is altyd, God weet enig iets, maar gebed verander jou wanneer jy praat, nie wanneer jy dink nie. Want wanneer jy praat, kom daar iets uit jou mond uit en jou ore hoor dit. Nou ek het dit nooit verstaan nie. 30-jarige leeftyd het ek uitgevind, as ek nie hardop bid nie, gebeur daar niks in my nie. God het nie my gebed nodig om hardop te wees nie. God, ja, ek kan dink, maar gebed gaan eindelijk oor my met God. God wens lank al dat ek met hom wil praat. Nou, ek gaan nie nou daar ingaan nie. Ek was kwaad vir God. Ek het die pad byster geraak, en my identiteit het ek gevind in oefening. So, want nou was ek hierdie loser, en ek gaan dit vir julle sê, ek was een slagoffer, in Engels sê hulle een victim. Nou, wanneer jy een victim word, kan jy nooit een wenner wees nie. Want een victim is een victim, en een wenner have victory. Victim and victory is opposite, is teenoorgestelde. So as jy een slagoffer is van die lewe, kan jy nooit in oorwinning lewe nie, is onmoontlik. Want arme jy, so jy sal nooit die oorwinning hê nie, want dan is die arm weg, dan sit ek verantwoordelik vir sukses. En wanneer ons arm is, hier, dan is jy veilig, want dan kan niemand jou aankla nie, almal kan sê, Jesus, ons kry jou jammer, ons kan sien, jy's 'n goeie mens, ja, dit moet moeilik wees, maar jy is nooit verantwoordelik vir sukses nie. So ek het 'n mindset, ek het 'n gedagtegang ontwikkel van 'n slagoffer, want ek het myself jammer gekry. Nou, baie Christene van ons, wat ons self Christene noem, word groot met daai mindset. Ek glo nie, Here, daarom is ek goed. Ek rook nie, ek drink nie, ek vloek nie. Daai ons, nou onthou nou, wat nou gebeur. Die oomblik as jy aan sonde dink, dan sien jou oë sonde. En al wat jy raak sien, is die mense wat dit doen. Dan sien jy maar alles happy. As jy jouself jammer kry, dan kan niks vir jou werk nie. So die eerste reël in my lewe, veral wanneer mense by kom werk, maak nie saak, elkeen van ons het 'n storie, elkeen van ons het teleurgesteld in iemand, elkeen van ons het jouself teleurgesteld al iewers, elkeen van ons het al foute gemaak, ek het nou 'n e-pos ontvang van 'n ma, wat die vraag vra is my sonde nie so groot dat ek nooit vry kan wees nie? Want ek het dit gedoen en dit gedoen. En die antwoord is, daar is geen manier nie, hoekom expose, hoekom ontbloot ek myself nou hier voor julle? Want as ek hier kan sit en ek kan vry wees vandag, kan ek aan enige een van julle, en ek gaan nou vinnig praat, want my tyd gaan my inhaal, ek het my lewe oorgegee aan verkeerde goed, want ek het myself jammer gekry. Verkeerde vriende gemaak, maats het vir my pornografie gewys, ek nie gebeet van seks en pornografie en sulke goed nie, dit was nie bekend vir my nie, ek het nie groot geword daarmee nie, en op hoërskool toe het ek gehoor van die ouens wat meisies, met die meisies goeters doen in die koshuis en so aan, daar is nou jong kindertjies, dis ook om ek nou nie wil praat oor hammer en spyk en daai goeters nie, maar dis wat gebeur het, ons het dit het gepraat, en toe moes ek uitvind van al hierdie goed op 'n vreemde manier, en ek het 'n skelm geword, ek het, pornografiese film in 'n rugbyspan praatjie gekyk saam met my maats en daai prentjies kon nie uit my kop uitgaan nie.
die lang story kort, ek het verslaaf geword aan pornografie, het my hele lewe oorgeneem. Ek kon aan dink aan niks anders, wanneer ek weer skelm kan wees, wanneer ek my selfbejammering kan gaan voed nie. Ek het 9 jaar op universiteit deurgehamer, die ander kant. Ek het getrou later, ek het my vrou verneek, want ek was 'n victim, ek was 'n slagoffer. En so het my lewe in 'n nagmerrie ontaard. En 24 jaar terug was ek 30 jaar oud. Toe het my lewe verander op 'n naweek. Ons vriende het ons genooi om na 'n spreker te gaan luister wat hy praat in die Dome in Johannesburg. Nou, ek wou nie gaan nie, ons was te arm. Ek het nie werk gehad nie. Ek en my vrou was op pad om te skei. Ek was 'n rowwe, ruwe, stupid idioot. Maar 'n slagoffer, arme ek. En toe ons vriende vir ons kaartjies gekoop en ons kom optel. So ons moes gaan. En daai naweek het my hele lewe verander. Die ou wat gepraat het, het nie omgegee oor wat ek dink van hom. Hy was vry. Hy het sy story vertel. Hy het homself kom bloot. Hy het vertel hoe hy gedink as kind. Maar hoe hy eendag by 'n besluit moes kom te sê, wil ek aangaan om te dink soos 'n slagoffer of gaan ek my mind change? En hy het vir ons geleer, hoe kan ons anders dink? Daai naweek het ek daar gesit, ek was 30 jaar oud, en hy het die Sondag uitnodiging gemaak en gesê, almal maak julle oë toe, en ons het daar gesit. Nou is ek hier die bekende rugby speler, ek speel provinsiaal rugby, en almal dink ek, my identiteit was rugby. Almal moet net dink, ek is happy, ek het 'n mooi vrou, maar niemand het in my huis geweet wat 'n nagmerrie daar in die gang was. Ek weet, dit was 'n rowwe nagmerrie. So ek was 'n voorgee mens, en hy sê toe maak julle oë toe, en hy vra toe, as jy vandag hier sit en jy weet, jy het jou identiteit in die wêreld gevind, baie van ons vind ons identiteit in ons status, ons geld, die groot huis wat jy ry, die mense wat jy ken, baie van ons vind ons identiteit en sê, ek ken daai ou, o, ek het nou met hierdie ou gepraat, want in jouself het jy nooit vrede gevind. Baie vrouens vind hulle identiteit in hulle beauty, en ek wil vir julle eerlik sê, daar is baie, baie mooi vrouens, maar 'n vrou, wat weet sy is mooi, maar sy is nie vry nie, is soos klip, want sy kan nooit die beauty laat vry laat. Maar 'n vrou, wat weet sy is mooi, en sy is vry, laat jou nooit skuldig voel, omdat jy dit geniet, wat jy sien, want sy hanteer dit met grace. Nou, dit is die kuns van lewe, is om te weet, God het elkeen van ons geseën met verskillende goed. Maar as jy 'n slagoffer is en jy dink, almal is so mooi en ek is so lelik, waarna kyk jy? Want beauty, daar is 'n gesegde in Engels wat sê, beauty is in the eye of the beholder. Dit beteken, wat jy sien is jou keuse. Is nie 'n realiteit nie. 24 jaar terug het ek daar gesit en daai ou te uitnodig gemaak. Hy sê, as jy hier vandag sit en jy weet, jy is 'n voorgee mens, hy het nou Engels gepraat, maar ek sal Afrikaans vertaal. Jy is 'n voorgee mens, jy sit in jou kerk met 'n heilige gesig, jy is 'n voorloper in die praat, en jy stap en jy praat met die Bybel onder die arm. Ja, ons het in die kerk gesit elke Sondag, ek het my vroomdag gesig daar gesit, maar niemand het geweet wat ek onmiddellik gedoen het na kerk, en dat hy goed gaan kyk het nie. So, ek was regtig 'n voorgee mens, maar 'n slagoffer. Arme ek. En hy het gesê, and you want to change your life and become a victor in life. Put up your hand. En ek het daar gesit, nou as ek hierdie mean, ek gaan nie my hand opsteek nie, ek is okay, ek is alright, ek kan manage, ek gaan hierdie ding deurgaan, maar later, toe het hy 'n bietjie gewag, toe sien ek, maar daar is 'n klomp ouens wat hulle hande opsteek. Tog toe by myself, Herre Jan, daai ouens het meer guts as jy. Want ek het iets in my gees gevoel, ek het geweet ek gaan machank, as ek my hand opsteek. En ek was nie 'n ou wat gehuil het nie. En ek was bang daarvoor. En toe dog ek later, okay, my flip, hulle huil ook, hulle gee nie om nie. Ek steek toe my hand op en ek begin chank, snot en trane. En ek stap toe vorentoe en dit het my gevoel asof ek die eerste keer, ek kan onthou of dit regtig so was nie, maar vir die eerste keer in my lewe het ek gebed gebid wat nie 'n rympie was. Daai ou het gesê, just pray after me. En ek het sy woorde herhaal. Nou, dis die woorde wat ek bekend was. Dit was nie die Onse Vader wat in die hemel is, laat die naam geheilig word, of Sien Vader wat ons eet, laat ons nou maar nie vergeet, amen.
Dit was nie 'n bekende gebed nie, dit was 'n nuwe een. Nuwe woorde. En iets in my het geraak. Nou niks het my getref nie, ek het gedink iets gaan, maar niks het my getref nie. En ek het teruggestap na my vrou toe, en by die huis het ek haar gevra, toe ons vriende ons drop, toe vra ek haar, Tersa, kan ek nog 'n kans kry? Kan ons weer pad probeer stap? En sy het gesê, kom ons doen. Nou vandag sit jy by jou huis. Jy is deel van 'n huisgesin. Miskien sit jy alleen. Miskien is jou huisgesin opgebreek. Daar's 'n rede daarvoor. Dit is nie die einde van jou lewe nie. Vandag is nie die einde. Vandag kan jy begin wees van 'n nuwe lewe. Vandag kan jy besluit, ek gaan die foute uit my verlede vat, maar ek gaan 'n nuwe plan begin. En hierdie 2 weke mental toughness forum gaan spesifiek oor die sinergie van spanbou. Hoe moet jy dink om 'n ster skakel te word in enige span? Om op te hou om mense te ontbloot wat fout is, maar om 'n sterk span te bou. Jy sit in 'n familie. Dis die naaste span aan jou wat jy in jou lewe sal hê. Ek wil vir julle vra, is julle familie 'n wenspan? Het julle sinergie? Het julle vreugde met mekaar? Kan julle bou julle mekaar die hele dag? Is daar respek in julle huis? Werk julle soos 'n geoliede masjien saam? Of stap julle by mekaar verby en veg ons elkeen vir ons eie mishoopie? Ja, om met 'n span te werk is betekenisvol. Ek het die voorreg gehad om vir 5 jaar as mental coach van die Blou Bulle te werk. En dit was 'n amazing 5 jaar. Ons het 3 keer die Super 14 gewen. Ek het van 2015 af met die Goue Leeu's gewerk as hulle mental coach. En dit was onbeskryflike wonderlike jare. Ek werk nou as mental coach van die Orlando Pirates sokkerspan. Om span te sien gebeur, om span te voel gebeur, om sinergie te bewerk, is soos nou, dit pomp in my are. Dit is so lekker. Ek voel onmiddellik as daar 2 spalte is. Ek voel dit onmiddellik. Want 'n mens word so vatbaar daarvoor. Jy is so sensitief daarvoor. In hierdie 2 weke gaan ek julle uitdaag om 'n span te word waar julle die beste uit mekaar gaan haal. Jy moet vandag vir jou vra, self vra, hoe dink jy? Is jy 'n slagoffer of is jy 'n oorwinnaar? Is julle 'n span waar julle gaan wen? En ek moes vandag begin, ek weet die ouens wat die vorige 2 weke bygewoon het, julle het nou vandag miskien verwag ons gaan na die volgende stap toe, ons gaan môre begin. Vandag moet gebeur. Want as jy nie my hart ken nie, nuwe mense nie my hart ken nie, gaan julle nie verstaan waar ons gaan nie. Die uitdaging wat ek vandag vir elkeen van julle het, is wat het jy neergeskryf vandag? Julle as familie gaan nou opstaan en ek gaan vra, jy gaan vra, wat het jy gehoor by Jannie vandag? En jy gaan sê, ek gaan nou my gee, meer as wat julle ooit gedink het ek gegaan. Ek gaan vandag lewe, nie in die toekoms nie. Jy moet met jou mond woorde spreek wat jy vandag besluit dat jy neerskryf daar. En die res van jou familie gaan sit en sê, wow, ons like wat jy sê ons is in. Vandag begin met jy moet besluit, is jy saam in 'n span. Want as jy 'n ooreenkoms het, kan ons môre begin by elkeen van julle individueel. Is wat is jou mindset? Hoe bepaal jy jou mindset? Hoe oefen jy hom? Hoe verander jy hom? Hoe belangrik dit is. Darren Potgieter is nou Engelsman, hy sien nou by hierdie six time because we do our mindset every morning and everything has changed because of that. 'N Simpel, eenvoudige, klein dingetjie wat 'n reuse effek het. Nou dis mental toughness forum gaan is om daai klein dingetjies wat groot verskille te maak. Groot verskille maak. Te identifiseer en elkeen van julle uit te daag om dit te doen elke dag. En môre gaan ek kom met 'n great challenge en daar's 'n familie wat dit reeds doen. Die Barends is, julle sit daar en ek en Hannes het laasweek 'n lekker chat gehad en dit het iets in my aan die brand gesteek. Ek en my familie doen dit, maar ons het eintlik net so eenvoudig gehou. Is net elke dag dieselfde. En hulle het nou 2 dae wat hulle elke keer 'n verskillende ding doen en môre gaan ons kom by daai step up challenge. Dis ek het besluit ek gaan dit noem met die step up challenge. En môre gaan ek elke familie uitdaag en elke van julle uitdaag met 'n step up challenge. Maar vir vandag is die uitdaging deel nou met mekaar wat jy gehoor het en deel dit in die eerste persoon, sê ek gaan, dis wie ek is, dis wat ek gehoor het en ek wil dit so maak. En dan sien ek uit na hierdie 2 weke wat voor lê, want ja, in daai gesprek het my maat vir my gesê, jy ras geen van hierdie sessies, jy probeer net by 'n program bly nie.
praat wat op jou gees is. En dit is die voorreg wat ek het om hier 30 minute met julle te spandeer. Vertrou die buffering gaan môre beter wees. Ek gaan my rekenaar aan en af sit sodat hy minder buffer. Dis baie ding wat ons leer, maar ten minste is die finger trouble vir vandag is bemeester. Ek sien uit na amazing 2 weke saam met julle. 'N blessed dag, geniet mekaar en julle gaan oefen nou wat julle geleer het om te sê. So praat met mekaar en sê Jannie Pitter gaan en noem jou naam, maak van. Maak het van en van.